Hij kan, hierdie GPS kan jou niet naar een plek toe vat, wat niet vooraf geprogrammeerd is. So hy moet die inlichting hee, om jou te kan begeleid. En dit is die punt van my story. Ons leef in een tijd waar ons GPS ons akkuraat naar een adres toe kan begeleid, ziende dat daar nou niet meer straatname of nommers is. So een GPS is nou eindelijk baie belangrijk, is het niet waar nie? Maar dit gaan precies diezelfde binnen in die zogenaamde godsdienst arena. Is daar nou so baie naamplaatjes en baie betitelingen en baie goedjes, dat een mens weet niet eindelijk rechtig waar moet je heen nie, tenzij jou GPS aangeskaf is. Daar is hy. Nou moet ons mooi na mekaar, met mekaar kan praten. Met andere woorden, wat ons voor mekaar sê, is dat die programmering van die GPS het een oorspronkelijke route. Is dit er? Met andere woorden, van jou af naar die adres toe wat jij ingezet hebt, is mos die oorspronkelijke route. Als jij van die oorspronkelijke route afwijkt, dan sê die meisjekind, nee, draai om, of draai daar af en kom terug op die route. Die GPS sê, jy wijk af van die oorspronkelijke route, wat voor mij baie, baie kostbaar is. Nou, het jy geweet, daar is een GPS stelsel wat die maatskappye vandag gebruik. Hy sit daar aan sy kantoor, hy het een skerm daar, en om Google lees waar jy, waar lever je af, hoe lang het jy daar gestaan, hoe vinnig het jy gery, hoe kom het jy by daai café stilgehou, jy moest by daai café, hulle monitor jou, elke meter wat jy beweeg, die spoed wat jy ry, en so meer. Met andere woorden, die ou hoef nie vir sy baas te kom sê, ja maar, hy sê, kom kyk hier, die GPS sê, jy was daar, wat soek jy daar? Dit was nie op jou route nie. Nou ek vertel jy net sommer een storiekie vanmorgen. Ons het vergeet dat Vader se Gees is in ons. Wie kan dit onthou? Kan jy allemaal dit onthou? Vader se Gees is in ons. Ek vraag, ken Vader se Gees die eindbestemming? Ja. Ken hy? Ja. Het is wonderlik dat hy nou met my saam stem. Maar nou moet jy mooi luister wat ek nu probeer sê. Met andere woorde, Vader se Gees is een goddelike GPS. Wat doen? Hy hou jou op oorspronkelijke route wat hy geprogrammeer het. Maar nou draai ons af met simpel paaikies. Ons gaan casino toe en ons gaan daar na die wingertapteek toe en ons doen allerhande goedies. Maar elke keer is die stem dan. Maak een e-draai, reis so om, kom terug op die route. Nou ek het die getuienis in my eie lewe, dat wanneer jy na hierdie GPS nie luister nie, verdwaal jy in jou kanon, jy weet later nie meer, waar is jy in die lewe nie. Als het nou wonderlik nie, nou is die afgeskakel. Daar is hy. Maar wat sê ons vanmorgen vir u? Elkeen van ons wat onder sy naam gebore is, is met sy Gees gebore. En dit beteken, ons kan nie vanmorgen sê, dat ons het nie geweet nie. Dit is een swak verskoning. Ons het nie geluister nie. Ons het nie geluister nie. Nou, ons het een interessante ou dingetjie wat ons graag wil vertel. So perfect is hierdie goddelike GPS, dat selfs die hare van jou hoofd getel is. Kom maar, wie bly daar hoor? Elke haarkie van jou hoofd is getel. Met andere woorden, dit is volledig geprogrammeerd. Nou sê Vader, die mosie onder die dak,
Ek gee hom kos. Maar jy het baie meer werk as 'n mossie. Is dit reg? Ja. Maar wat het met ons gebeur langs die pad, geliefde? Ons luister nie na die GPS nie. Die hele lot van ons wat vanmorgen hier sit, het ompaaie geloop. Maar die feit dat jy vanmorgen hier sit, is omdat jy voel, jy moet na die GPS luister. Die ene wat in jou siel ingeveef is, die wat binnen jou gene lê. Jy moet na hom begin luister. Want wat? Jy moet terugkom op die oorspronkelijke route. Anders gaan jy die koninkryk mis. Ek wil nie vanmorgen vraag wie luister na die GPS nie. Ek wil graag vir jou kom sê, begin luister. Jy gaan nie foute maak. Ek moet dit ietsie byvoeg. Vader het ons 'n interessante dingetjie geleer. En u wat hier sit, het die praktiese daarvan soveel keer in jou lewe ervaar. Byvoorbeeld, jy wil 'n ding gaan doen, en dan is daar 'n stem wat vir jou sê, nee. Dan sê jy, ek sal het maar doen. En dan gaan doen jy die ding, en dan is het asof 'n skoot bokhaal op jou afgeskiet is. En raai jy die ongeluk nou klaar gebeur het, wat sê jy? Ek het geweet, ek moet dit nie doen nie. Kom aan, moet nie so skynheilig wees nie. Sê 'n bietjie vir my, wie van u het hierdie ondervinding agter hier? Ek het. Wie nog? Jy sê, nou, ons moet eerlik begin word. En ophou om skynheilig te wees. Met ander woorde, Vader praat altyd in die eerste stem. Is dit reg? Hoekom? Want het is die GPS wat praat. As jy die GPS los en jy luister in die tweede stem, dan maak jy ongeluk wat skrik niks. Ek het so getuienis, wie het nog so getuienis? Jy sien, dit is ons probleem. Ons luister nie na die GPS nie. En geliefdes, hy monitor ons. Nou, hier's 'n man, sy naam is Jeremia, hy is in die Bybel, hy is 'n profeet. Hy is nou lekker jonk, 'n jong man. Hy het nog nie harde baard, seker nie, en so. Nou kom Vader by hom en sê, Jeremia, ek wil jou stuur na my volk toe. Nou sê Jeremia, Vader, ekskuus, dit kan nie ek wees nie. Jy praat nie verkeerde man hier so. Ek is te jonk en daar is groot manne wat jy nou van praat. Ek kan nie met hierdie groot manne gaan praat nie. Maar jy hoor nie wat ek sê nie. Vader kies 'n jong man soos Jeremia, hy maak 'n verskoning. Hy wil nie die stem van die GPS harder maak in die ore van die volk nie. Nou as jy nou mooi gaan kyk op jou toestel in jou voertuig, hierdie GPS wat jy met ry, as jy nou daar op hierdie aanraak skermpie peter, dan kom jy by 'n funksie uit waar jy die volume kan opstel. Het jy dit al gesien? Nou, 'n profeet is niks anders as een wat die instruksies van die GPS amplificeer, hy maak het harder. Hoor jy dit nie? Nou praat ons van die profete. Nou Jeremia sê, nee, ek is te jonk en ek is te dit en ek is te dat. Nou sê Vader vir hom, Jeremia, ag, asseblief, luister toch net. Ek het jou geken voor ek jou in die moederskoot geformeer het. Maar jy hoor nie wat ek vanmorgen vir jy sê nie. Vader het jy geken voordat hy jy in die moederskoot gevorm het. Nou dink jy waarachtig vanmorgen, hy sou nie sy GPS in jou aangeskakel het om by die eindbestemming foutloos aan te kom nie. Dink jy so. Maar ek weet die godsdienstpaadjies het ons lekker laat verdwaal. Ons het op baie plekke rondgeloop waar ons nooit moes rondgeloop het nie.
Ons het aan klok goed deel geneem waar ons glad nie aan deel moes geheet nie, of gehad het nie. Hoekom? Ons het nie na die GPS geluister. Dit is sy gees. Dit bewys dat sy majesteit het ons geprogrammeer. Nee, hy het ons voor die moederskoot geken. En terwyl hy ons geken het in die voortyd, het hy ons geprogrammeer om by die eindbestemming aan te kom. As jy met my verskil is, jy baie welkom so te maak, maar ek sê vandag vir die Vader kan hy help dat hy volmaak is nie. Hy het geweet wat is die eindbestemming, en hy het geweet wat moet hy in ons inbou, sodat ons altyd sal wil luister na die stem van die GPS, sodat ons by die eindbestemming kan aankom wat hy reeds geprogrammeer het. Ons het baie tyd gemors met sonde, hoor. Ons het baie tyd gemors met sonde. En ons het baie belydenis oor sonde gemaak. Hoor, ek is jammer, ek is so gesondig. Nou hou dit 'n maand. Party hou net 'n week. En dan sit ons prop in ons oor, ons wil nie na die GPS luister nie. En so het ons oor en oor verdwaal langs die pad. Dit beteken dat ons met vandag soos in 'n dag soos hierdie kies hoe fyn kan ons hoor. Nou baie van ons hart hoor, ek is een van hulle. Jy moet nou weet, as jy met my moet praat, met die hart wat my praat. Nou Vader sê vir Esegiel, of hulle nou na jou luister of nie, gaan sê vir hulle, ja sê maar hulle sê, harde kop nasie, hulle is weer een streel, hy sê, ek maak jou kop soos een stuk diamant, man, loop sê vir hulle. Al wat Vader doen is, hy sê vir sy profete, amplificeer, maak die GPS wat ek ingebou het, sy stem harder, want ek is besorg oor my skaap, ek is besorg oor my volk. Hoekom denk jy verdwaal ons aan die sonde? Ons luister nie na die GPS nie. Wat is nou aangenaam daaraan om in sonde te leef? Sê vir my. Kyk so 'n bietjie na Paulus. Hy het 'n ernstige afdraaipad geneem, nee. Onthou jy? Ja, hy het die gemeente vervolg. Hy het 'n ernstige slegte afdraai gemaak, het hy nie. Kom maar. En hoor, wat gebeur met hom op die pad na Damascus? Die GPS stem word hard gemaak. Raai wat maak Paulus? Hy luister na die stem, hy kom terug op die hoofroete. Ach, ek pleit so elke dag in my lewe dat Vader my nooit alleen sal laat nie, dat die stem in my binnenkant oorverdowend in my siel sal weerklink, want ek wil nie op 'n ander plek wees nie. Ek wil sy stem hoor. Elke tree wat ek gee, die woorde van my mond, die oordenking van my hart, moet 'n getuienis wees dat ek is op die hoofroete besig. Jy sien, geliefdes, Galasiërs 1 vers 15. Dit is my altyd so mooi, dit sluit so aan by hierdie vooraftyd, hierdie tyd van die voortyd. Hoor hoe mooi sê hy, maar toe dit Elohim behaag het, wat my afgesonder het van die skoot van my moeder af. Dis Paulus wat hier praat. Hy sê dit het die Elohim behaag, dit is sy majesteit behaag om ons te ken. En van die moederskoot af te vorm, dat hom behaag. En deur sy genade geroep het. En hoor wat sê die 16de versie. Dit is wat hy moet doen. Hy moet die GPS amplificeer. Hy moet dit laat weer klink. Hy sê in die 16de versie, om sy seun in my te openbaar. Om sy seun in my te openbaar. So hy roep my daar van die verkeerde route af
Die GPS brengt mij terug op die hoofdroute. En wanneer ik op die hoofdroute kom, moet ik een getuigenis worden. Ik moet Messia wat in mij is openbaar. Maar ik vandaag voor jullie rechtheid sê, als jij van die hoofdroute af is, kan je hem niet openbaar nie. Je moet op die hoofdroute. Iemand zei een dag voor mij, die beste plek waar ik evangelisatie doe, is binnen een kroeg. Toen zei ik, dit was nou eindelijk een goed manier om dronk te worden. Ik kan niet dit doen niet. Die hele plek is af van die route af. Ik kan dit zo doen niet. Dit is niet die plek nie. Maar om sy seën in my te openbaar, zodat ik hom onder die nasies, die taetne, hier staan heidene, die Griekse woordje is taetne, dit betekent etnisch. Ik is niet skaam voor die uniform wat mijn vader mij aangetrek het nie. Dit is wat heiden betekent, etnisch, om te wees, jou naaste, wat ons vanmorgen hoor, Matthäus 22, 37 en aan. Nou met die mooie woord, het ek dadelijk, nie bloed en vlees geraadpleeg nie. Het jy dit gehoor? Om die seën te kan openbaar, kan ons nie bloed en vlees raadpleeg nie. Omdat ons bloed en vlees geraadpleeg het, is daar vandag 3000 denominaties uit een Bijbel uit. Dis absurd. Dit beteken dat vlees en bloed is geraadpleeg. Hulle het nie na die GPS geluister nie, want as ons dit gedoen het, was ons een volk met een passie, met een huweling, ons was permanent in oorwinning, en ons allemaal was bezig om die seën te openbaar. Ek weet nie, dit is eindelijk makkelijk. 1 plus 1 is 2, is dit nie? Hier is logica. Die rede hoekom ons so sukkel in ons leven, is dat ons raadpleeg vlees en bloed. Psalm 71 vers 6. As jy Psalm soek, is net na Genesis. Psalm 71 vers 6. Op u het ek gesteun van die geboorte af. Hoor hoe mooi sê koning David. Hy sê, op u het ek gesteun van die geboorte af. Nou ek sê nou vanmorgen vir u. Of u nou skatryk of brandarm is. Een man en een vrouw wat op die route is, is skatryk. Moet nie vlees en bloed raadpleeg nie, man. U sien, geliefdes, op u het ek gesteun van die geboorte af, van die moederskoot af, is u my bevryder. Weet jy geliefd, dit is vir my so kostbaar, wat die psalmis hier uitroep, hy sê, van my moederskoot af, van die dag toe ek my eerste skree toe ek hier aangekom het, is u my bevryder, u bevry my van die wereld, u bevry my van die strikke van die Satan, u bevry my, wat sê hy, u hou my op die hoofroute, prys sy kostbare. Hy sê, geliefde, ons met zo'n getuienis ons kan draag. Ons moet. Oor u is my lof altyd deur. Nou net een bevryder het een lofsang. Maar ou wat met die ompaaie bezig is, het nie een lofsang. Bewys my verkeerd. Maar een persoon, elke keer as hy terugkom op die hoofroute, dan het hy een lofsang. Ek hoor hulle elke dag in my leer. Die manne wat huis toe kom, wat terugkom op die hoofroute. Daar is een traan in die manne, so harde manne, met harde baard. Hulle huil in hulle baard, hulle sê, prys sy naam, ek is terug op die route. Dis skrik kostbaar. Nou sê koning David, hy sê, oor u is my lof altyd deur. Waarom? Waarom is die lof altyd vir vader? Waarom? Want u is my bevryder van die moederskoot af. Dit verdien lof, nie waar nie?
Nou geliefdes, hoor een beetje hierdie enetie. Paulus kom in Romeine 8 vers 29 en hy kondig een prachtige actie hier aan. Hy vertel wat het die Elohim gedoen, wat het sy majesteit gedoen. Dit is een lofprysing. En ik is so dankbaar dat ik vanmorgen met mannen en vrouwen praat wat hier voor mij zit, wat so geroep is. En hoor wat sê Romeine 8. Romeine 8, 29, van die wat hy van tevore geken het, die het hy ook van tevore verordeneer. Om wat te doen? Om gelijkvormig te wees aan die beeld van sy seun. So waarmee is een halleluja. Is hy nie saam met my blij daarover? So ons is nie uit die weermachtse store uitgereik nie. Ons kom uit die voortijd, uit die dag van die eeuwigheid. Het sy majesteit, ons geken en uit ons verordeneer vir die hoofroute. Nou, sy majesteit loop nie met toren en woede rond. Hy het nie nodig om dit te doen. Kom, ek vertel vir die waarom. Hy het jou en my een keuse persoon gemaakt. Dis wat hy vir Adam en Eva gegee, die man en die vrou. Hy het hulle soevereine keuse persoon gemaakt. Jy kan daar sit en kies om hom te verwerp en hy gaan jou respecteer. Dit is jou keuse. Wat die einde daarvan geweest, wil ek nou nie oor praat nie, maar jy kan ook kies, hy alleen is my bevryder, hy alleen is die voor, hy alleen is my passie, hy alleen is die liefde wat in my binnenkant soos 'n vuur brand. Jy kan daar die keuse maak. Jy is 'n soevereine keuse persoon. Kom en vertel vir jy so een bietjie, soms so van die kantlijn af, sy liefde is die 10 gebooie. Die raamwerk van sy liefde is 10 gebooie. Buiten die 10 gebooie werk sy liefde nie. Jy kan het maar toets, jy het die Bijbel, as jy nie een het, die skaf jy aan, maar hierdie skrif van vir jou wys, Messia sê, het jy my lief, doen my gebooie. Het hy nie so gesê nie. Nou so buiten die raamwerk van die 10 gebooie is sy liefde nie. Ek weet, miskien is dit nou een dingetje wat nou half ongemakkelijk op die oor land. Die 10 gebooie is die basis van sy liefde. Liefde vir vader, liefde vir jou naaste. Dis sy liefde werk hier binnen. En hy het hierdie liefde gevat en hy het dit bedien op sy volk. Sodat sy volk, wat hy van tevore verordeneer het, binnen in die omgeving van sy liefde, sy seun kan openbaar. Nou verstaan ek nie, waarom sukkel ons so in hierdie ou lewe? Oortree jy die 10 gebooie, dan beland jy buite vader se liefdesfeer en buite vader se liefdesfeer is troon, toren en grimmigheid. Kom, ek vertel hoe werk dit. Hier is een afdak. Jy staan daar een kant, en jy daar in die veld, en hier kom een haalstorm aan. Wat maak jy? Wat maak jy? Die hart loop vir die afdak. Hoekom? Want die haal, hy piets jou daar, nie waar nie. Dit is die beginsel. In die 10 gebooie is jy onder die dak. Buiten die 10 gebooie kry die toren en die woede jou, die klippe en al die goed wat daarmee sal. Verstaan jy, dit is een gemakkelijk eenvoudige concept. Nou hoor bietjie verder. Dit beteken dat dit wat ons ervaar of ervaar het oor die eeuwe heen, is die bewys
Dat elke keer loopt die volk uit die liefdesomgeving, dan krijg die klippe hulle daar. Kom aan, is hy nog by my? Elke keer dan verlaat die volk die 10 geboeien, wat die liefdesomgeving van die Elohim is, en als je niet daarvan houdt, dan is het recht. Maar onderzoek mij en kom, zeg mij als het verkeerd is. Maar als je buiten zijn stem beweegt, is jij in die moeilijkheid. Jij krijgt zeer daar. Nou hoor ik jou brom onder die snor. Wat heb ik in mijn leven gedaan dat ik zo met zwaar krijg? Maar je hoort niet die 10 geboeien zeggen, en ek, bewijs barmhartigheid aan duizenden van die wat mij lief het, en my geboeien onderhou, ek bewijs barmhartigheid aan hulle. So jy is nou eindelijk een getuie, jy dra getuie dat jy buiten sy liefdesomgeving is. Dis hoe kom jy daar pak, kom terug man. Kom jy daar buiten kan zwaar krijg. Wat is jou moeilijkheid? Nou, dit betekent verder meer dat die 10 geboeien die GPS is na ons eindbestemming. O ja, die GPS het een interessante ding wat hy sê, eer jou vader en jou moeder. Eer jou vader en jou moeder. O ja, het nog een dingetje wat hy sê, in die 9e gebod, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek. O, maar ons was al bietjie bezig daarmee, nee. Valse getuienisse gesprek, is dit nie? Is om lekker om skyn heilig te wees, nee. Ja. Kom ons praat met mekaar, ons is een familie, man. Ons moet ophou met die goed. Ons moet dit sê soos dit is. Hoekom? Want ons wil terugkom op die hoofroute. Ons wil tel onder hierdie duisende waarvan hy praat. Waaroor hy barmhartigheid uitstort. Hy sê, bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my geboeie onderhou. Mag ek nou vandag een dingetje sê, wou dit nie sê nie, maar ek moet dit sê. Ek hoor die EFF se leier sê, hy kan nie wit mense hoor praat nie. Want al wat hy hoor, is hoe hulle harte hamer van vrees. Dis al wat hy hoor. Toe sê ek, daar die hartkloppe wat jy hoor, is die woede van een volk, nie vrees nie. Amen. Ja, ek het gewonder waar een gaan kom. By bestudering van die levensritmes, van die konings van die volk. Asseblief geliefdes, kom net by, jy ken die skrifte, ek is jammer as ek jy vermoei, maar die skrifte vertel vir ons een interessante verhaal. Vat die boek van die konings, man. Kyk, wat maak een koning as hy afgaan van die hoofroute af? Wat gebeur met die volk? Ballingskap, swaard, vrouwens en kinders word verwoes, en hulle is buiten die liefdesomgeving. Maar wanneer een koning binnen die liefdesomgeving functioneert, dan sien jy een wonder. Die volk is geseen, die vijanden vrees hulle, die vettigheid is binnen die laar. Verstaan ons die concept nie? Nou moet ek nou nog, ek het daar op die kamp die ding gesê, maar nou moet jy nou mooi hoor. As jy nou jou vraag stel van die onderwijzer af terugkrijg, dan kyk jy altyd hoeveel verkeerd merkies is daar. Jy hou van die recht merkies, maar jy kyk hoeveel verkeerd merkies is op die papier. Is dit nie waar nie? Dit is mos ons ingesteldheid. Nou sê hulle vir jou, kom ons bepaal jou toekomst. Maak net een kruisie hierso. So jy maak een verkeerd merkie vir jou toekomst. En nou is allemaal hier af achter een verkeerd merkie aan. Kan jy dit woord vertel? En die verkeerd merk is het bewijs. Het is buiten vader sy raamwerk. Is het nie? Het is pas eenvoudig. Ons moet het nie so ingewikkeld maak nie. Kinders moet het kan verstaan. Nou, die 10 geboeie is dus die onfeilbare GPS na ons eindbestemming. Ek lees in die openbaringsboek. Vra Johannes, hy sê,
Wie is die? Wie is die wat met die wit kleren gekleed is? Wie is hulle? Een skare wat daar staan. Wie is hierdie wat met wit kleren hier sal staan? Hy sê, dis hulle wat uit die groot verdrukking kom en die naam nie verloon het nie. Hoor jy dit nie? Is die ons wat naar die GPS geluister is? Ach, dis vreselijk kostbaar. Een mens met somtijds so bykie uit een ander invalshoek werk, dat is net mooi kan verstaan wat hier aangaan, maar Micha, hy vat hom in een netedopie saam. Hoor wat sê Micha 6? Micha 6 vers 8 sê, hy het jou bekend gemaakt oor mens wat goed is. Kom nou, hy het aan jou bekend gemaakt wat goed is. Dit is. Okay. En wat vraag sy majesteit anders van jou as om recht te doen en liefde te betrag en ootmoedig te wandel met jou Elohim? Wat anders vraag van jou? Al wat hy sê is, hy het die goeie aan jou bekend gemaakt en al wat hy vraag is, wandel saam met my in die goedheid. Nou wat so moeilik daar? Hoekom kom ons nie daar nie? Weet jy waarom geliefd is? Want ons raadpleeg vlees en bloed. Nou hier komt dit, die wijses van hart te pas. Terwijl jy hier binnen is, beheer Vader ook hulle vijanden. Kom nou. Terwijl jy binnen in hierdie raamwerk van sy liefde functioneer, beheer hy die vijanden. Hoekom? Hy sê, jou vijanden sal sien dat my naam by jou is en hulle sal vir jou vrees. Het hy nie so gesê? Ach nou toe. Nou wat se sukkel gaan nou eindelijk hier aan? Onthou Abraham. Abraham doen een baie interessante ding en Sarah was een baie mooi meisje. Nou die verhaal gaan daar oor, dis een pa met twee vrouwens. Nou Abraham was een kind van die een vrouw en Sarah was een kind van die andere vrouw, dieselfde pa. En eindelijk is het nou half sisters en half broers. Maar hy heeft me daar getrouwd om een reden. Ons kan ander dag daarover praat. Maar jy moet verstaan wanneer hy in die land van Gerar kom by Abimelech, het hy een vrees binne. Ek praat met u wat heel dag vrees. Hy het een vrees in hom dat Abimelech gaan sy keel afsnijd oor sy mooi vrou. Nou kom in Egypte, dat Egypteland, Gerar, selfde ding, hoor nou wat gebeur. Nou sê hy vir Abimelech, hier's vir jou vrou, hier's vir jou vrou. Sarah, sê vir hom, jy is nie my vrou nie. Nou staan hier geskryf, Genesis 12, 13. Hoor hom mooi sê, moet kyk wat maak Abraham, Genesis 12, 13. Sê toch, jy is my sister, dat het met my goed kan gaan. Hy gee haar weg. En dan sê hy vir haar, sê het toch net, jy is my sister, dat het met my kan goed gaan. Nou wat van haar? Wat van haar? Het is een selfsugtige oefening. Dat het met my goed kan gaan terwille van jou, en ek om jou ontwil in die lewe kan bly. Met ander woorde, hy sê, ek gee jou weg dat ek kan lewe. Wat regeer om? Vrees. Ek het net gesê, Vader, beheer die vijanden, onthou hy. Hoor nou mooi. Genesis 20 vers 7. Hier kom Abimelech. Daar is groot moeilikheid in sy land, groot moeilikheid in sy huishouding, groot moeilikheid binnen sy staatsbestel. Wie waar oor? Oor Sarah, man.
Nou hoor nou, hoe beheer vader die vijand? Hy sê vir Abimelech, gee dan nou die man se vrou terug. Gee dan nou die man se vrou terug. Oeh, dis vir my vreeslik mooi. Want hy is 'n profeet en hy sal vir jou bid dat jy kan lewe. Wat sê hy? Omdat jy hierdie vrou gevat het. Kusplanke. Tensy jy sy vrou teruggee en jou pleit dat hy vir jou bid, dat jy in die lewe kan bly. Ek probeer vir u beduie. Vader, beheer die vyande. Kan ek het weer skreeuw, Vader, beheer die vyande. Wanneer? Wanneer ons binnen in die liefdesraamwerk ondubbelsinnig functioneer. Hy beheer. Laat my denk aan hierdie twee melaatses wat buiten die stad in een gat geblei het. Melaatses mag nie in die stad kom. En toe die Midianiete die stad beleef. Maar daar die nacht, vader, skrik onder hulle ingestoot. Maar hulle het een aardige ding gedoen. Hulle het al hulle perre en kamele en beeste en skape en bokke en kleren en goud en silver en stapels kos saamgevat. Asof hulle geplan het om lang daar bezig te wees. Maar hulle het nie eens achtergekom, dat vader porrel aan nie, om al hierdie goed die kant te draan. Toe hulle nou daar kom, met een vreselike geskikkel, sikkel, hulle transportprobleme gehad, al die dagelijke dinge, logistische probleme. Nou kom hulle daar, nou beleer hulle die stad. En daar die nacht is daar een skrik onder hulle. En toe die son die volgende morgen opkom, toe is hulle weg, daar is nie een nie. Net die kamele en die perre en die bokke en die skape en die stapels, kleren en die goud en die silver en die kos staan daar. Nou gaan hier die twee melaatses en hulle gehaal, hulle pak hulle spens vol. Hulle sê, hier is te veel vir ons spens. En ons eindelijk selfsugtig, kom ons gaan sê vir hulle, hier is baie hier buiten. Toe gaan roep hulle die wagte op die muur en sê, kom uit man, maak op die poorte. Die Elohim het in die nacht die lot weggejaag, kom haal. Toe gaan die volk uit. Kleren, brood, goud, zilver, kamele, perle, bokke, skape. Die Elohim beheer die vijand. Wie wil nie hoor wat ek vanmorgen vir u sê? Ons moet in die praktijk van sy liefde betrokken raak. Duidelik. Ons moet ophou met hierdie soetsappigheid. Sy liefde is een realiteit, is een werkelijkheid, dis die dynamos van sy wese. As jy dit nie glo, die los als man, want niks gaan werk nie. Nou, Psalm, jammer, Jeremia 29:11, dit plaas die spreekwoordelike cherry op die koek. Hoor mooi wat sê hy. Hoor mooi wat sê hy. Hy sê in Jeremia 29:11. Hy sê, want ek weet. Want ek weet wat gedagtes ek aangaande julle koester. Hy ontdek dit nie. Hy formuleer dit nie. Hy weet dit. Hoekom? Want hy het ons geken voor die grondlegging van hierdie aarde. Hy sê, ek weet wat gedagtes ek aangaande julle koester, spreek sy majesteit. Hoor nou hierdie, gedagtes van vrede en nie van onheil nie. Kom nou, hy is nie by my nie. Hy is waarachtig vanmorgen hier nie. Ek sê, sy majesteit, sy gedagtes oor jou, is die gedagtes van vrede en nie van onheil nie. Prys sy naam, prys sy kostbare naam daarvoor, om te wat? Om julle een hoopvolle toekomst te gee. En toe is die volk so stil, dat jy een muis kan oorloop. Ek verstaan dit nie. Ek verstaan dit nie. Daar moet toch iemand wees wat in vreugde is op hierdie oomblik, oor hierdie wonderlijke waarborge. Nou, julle laat my nou denk aan aan die sienkie wat een geskenkie wou gehad het
En toen gee sy pa vir hom 'n reisiesfiets. En hy so oorstel oor hierdie reisiesfiets. Hy kan nie eens vir sy pa dankie sê. Is dit nou wat hier moet gebeur? Is dit wat met hier gebeur vanmorgen? Maar kan ek hier net so bietjie laat proe? Asseblief. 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 Raak 'n bietjie in vreugde oor sy majesteit, want ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Ai, geliefdes, ek moet klaar maak. Waarom doen Vader dit? Hy bring Abraham terug op die weg. Nee. Moses het dieselfde ding gedoen. Hy sê, gaan sê vir Farao. Hy sê, jy praat nie verkeer, man. Farao, soek my vermoord, man. Jy kan my nie die kant stuur nie. Al wat Vader wil doen is, hy wil die volk terugbring op die weg. Nou wil Moses nie dit gaan sê nie. Hy wil nie die GPS amplificeer nie. En elke wat van u wat vanmôre hier sit, wat aangeraak is in die binnenkant, u is die stem van die GPS, of u is nie. U moet kies. U moet kies. Moet jou oorskam wees nie. Psalm 124 vers 6, geloof sy majesteit, wat ons aan hulle tande nie as byt oorgegee het nie. Ja, maar dit is nie in Suid-Afrika die geval nie. Ek weet, waar is die 10 gebooie? Kom aan, waar is die 10 gebooie? Angus kan nie die 10 gebooie uitroep nie, want die vergadering wat daar by mekaar is, is nie vaderse vergadering nie. Eenvoudig. Goed. Wat sê, ons siel het vrygeraak soos 'n voël uit die vangnet van die voëlvangers. Die vangnet is gebreek. En ons het vrygeraak. Hoekom? Hulle teruggekeer na die hoofroete toe. Kom, geliefdes. Jy laat my eensaam voel vanmorgen. Romeine 8 bring Paulus dit so vir ons in 'n netedop. In die 14de vers sê hy, want almal wat deur die gees van Elohim gelei word, die is kinders van Elohim. Gelei word. Ek het gesê die gees is die GPS. Met ander woorde, as jy toelaat dat sy gees jou lei, wat sê hierdie teksgedeelte? Dan is jy 'n kind van Elohim. Die 15de versie, Romeine 8, het 'n wonderlike belofte vir my. Ek hoop vir u ook vanmôre. Hoor hoe pragtig is hy, want julle het nie ontvang 'n gees van slawerny om weer te vrees nie. Nou hoor nou wat ek vanmôre vir u sê. Die gees van slawerny is vrees. Want as jy vrees, word jy slaaf van iets of iemand. Maar wanneer jy terug is onder die begeleiding van sy gees, hoef jy nie te vrees nie, want wat doen hy? Hy beheer die vyande. Of die boek lieg. Miskien is ek bietjie uitdagend oor hierheen, maar ek roep Abba Vader, want dit is wat my siel sê. Dit is die 38ste versie, wat Paulus sê, want ek is verseker, dat geen dood of lewe, of engele, of owerhede, of magte, of teenwoordige, of toekomende dinge, of die hoogte, of die diepte, of enige ander skepsel, ons sal kan skei van die liefde van Elohim. Sy liefde is die 10 gebooie. Wat 'n groot getuienis is dit nie. Dus, ons bereik ons bestemming deur na die stem van die GPS te luister. Dus, ons gaan weer volk word na sy welbehaag, wanneer ons net na sy stem luister,
En wanneer ons sporen trap binnen die raamwerk van die 10 gebooien, mekaar daarmee zien, mekaar ondersteun, mekaar motiveer binnen hierdie ding. Leer hierdie ding aan. As iemand bij jou kom en hy sê, het jy gehoor? Dan sê jy, wil nie hoor. Ja, maar sê, het die Elohim gesê, jy moet dit vir my kom sê. Ja, maar nee, het hy gesê, jy moet dit vir my kom sê. Nee, nou hou dit vir jouself, ek wil nie daarna luister. En so word die kern gesond. En so is daar nie skinderstories nie, en so is daar nie haatspraak nie, en so is daar nie onderkruiperij nie. Hoekom? Ons begin luister na die GPS-systeem. Dierbaar, kostbaar. Ek wil graag afsluit hier vir jou te sê, ek kies vanmorgen hier waar ek sta, om allemaal van julle lief te heen, net soos julle is. Weet jy hoekom? Want die Elohim het julle geken, voor ek jou geken is. En ek vertrouw hom. Ja, ek vertrouw hom heel te mal. Dit is so dierbaar. As jy verdwaal het, luister jy, luister toch net na sy stem. As jy uit die sonde poel wil kom, daar die draaikolk. Asseblief geliefdes, luister na sy stem. Wil jy weer een vry volk wees? Luister na sy stem. Amen. Luister na sy stem. G.A. Watermeyer was een vervoering oor hierdie ou klein volkie wat in die suidpunt van Afrika sit, hier waar Jesus. En hoor mooi, sê hy dit in hierdie gediggie. Die Republiek van 1000 jaar is die bundelse naam. Maar hoor hoe dig hy hierdie enetjie. Hy sê, klein wit volk in die woeste land, wat teen die nacht swart noorde wand, ras wat met tentwaals van geloof die donkerde kloof. Is dit nie mooi nie? En dan gaan hy verder. Ras wat die blanke erfenis sy laaste suiwer vesting is. Wat hy hier wil. En dan sê hy, jy anker met jou bloedrivier die wortels van die weste hier. Voel jy nie speciaal vanmorgen? Jy het nou vanmorgen hier na hierdie dienst toe gekom. Maar voel jy nie speciaal vanmorgen? Die feit dat vader jou geken het voor die grondlegging van die aarde, die feit dat vader jou bevryder is van die moederskoot af, voel jy nie lus om uit te breek in vreugde nie? Nou hoekom lyk jy lus soos die grafsteensangers vanmorgen? Hoekom kan daar nie vreugde wees nie? Hoekom kan ons nie uitbindig wees nie? Dis een volksbijeenkomst, is nie een kerkorganisatie nie. Dis een plek waar die volk met lofprys en sing en vol blydskap wees. Oor hy is ons bevryder van die moederskoot af. Prys. En ons keer terug na sy liefde toe. En ons onderrig mekaar. En ons motiveer mekaar. En ons maan mekaar aan. En ons koester mekaar. Begelei mekaar. Want ons weet terwijl ons daarmee bezig is, organiseer vader die vijanden aan die buitenkant. Halleluja! Halleluja. Prijs sy soete naam. Amen.